Goeiemôre, dit is maandag die 6de Desember en dis my voorreg om met jou te praat. Ek hoop jy het 'n baie lekker naweek gehad. Dit het baie lekker gereën en oral is daar goeie gerugte van plaste water en van dammetjies wat vol geword het. Nou ja, die Here seën ons. Sy genade is groot. Die oeste gaan groei en God se kinders gaan geseën word. Nou ja, dis my vreugde om met jou te gesels vandag en ek wil uit die woord van God het vir jou ietsie lees. Ek is so bly jy is ingeskakel. Ek so bly jy vat die woord. Jy weet, die saad van die woord kom tot jou. En ek hoop dit gaan 'n groot oes in jou lewe bring. Ek hoop dit bring vreugde in jou lewe. Ek hoop jou kinders se kinders gaan eendag die vrug hê van die saad van die woord wat in jou lewe ingekom het. Dis my groot wens vir jou. Nou ja, maandag die 6de Desember, ek lees 'n bietjie in die Bybel vanmôre uit Jesaja 35 uit. En dan sê hy baie interessant, Jesaja was 'n profeet en dan profeteer hy. En hy sê vir die mense, julle moenie moed verloor nie. Julle moet hard werk. Julle moet inklim. Julle moenie nou opgee nie, want die hemel is 'n wonderlike plek. En ek gaan so 'n tikkie van die skeertjie, so 'n sluiertjie gaan ek oopmaak vanmôre dat jy kan hoor wat wag vir ons as ons eendag hierdie aarde moet verlaat en 'n nuwe liggaam kry. Dit sal dan wonderlik wees, 'n verheerlike liggaam wat nooit pyn het en nooit sal doodgaan en nooit verdriet sal sien nie. Man, ek sien hom uit daarna hierdie wêreld is so 'n gebroke plek. Nou ja, kom ons lees gou 'n bietjie. Ek wil gou vir jou lees vanmôre. Ek wil net my bril kry wat ek daar neergesit het. Ek wil gou vir jou lees vanmôre. En ek wil vir jou lees uit Jesaja 35 vers 3. Hy sê: "Versterk die slap hande en maak die struikelende knieë, maak hulle vas. Sê aan die wat vervaard is en van hart, wees sterk en wees nie bevrees nie. Kyk, julle God kom met wraak, met goddelike vergelding. Hy sal self kom en julle kom verlos." Is dit nie goeie nuus nie? En dan gaan ons 'n bietjie verder. Hy sê, dan sal die oë van die blindes geopen word en die ore van die dowes ontsluit word. Dan sal die lamme sal aanspring soos 'n takbok en die tong van die stomme sal jubel. Want in die woestyn breek daar waters uit en die strome kom in die wildernis. Nou ja, hier sê hy in aan vers 10, en die losgekooptes van die Here sal teruggaan na Sion toe met gejubel en 'n ewige vreugde sal op hulle hoofde wees. 'n Ewige vreugde sal op hulle hoofde wees. Dit beteken in hierdie kop sal daar net een ding wees en dit sal vreugde wees. Hy sê vreugde en blydskap sal hulle verkry, maar kommer en gesig sal wegvlug. Ai, is dit nie 'n wonderlike ding nie? Ons moet so 'n bietjie partykeer praat oor die strate van goud. Ons moet partykeer bietjie praat oor wat vir ons wag. Want jy sien, as ek en jy nie 'n doel het nie, as ek en jy nie fokus in die geloof om te sê, Here, dankie, daar's 'n plek wat vir my wag, daar's 'n plek wat vir my voorberei is. Nou eendag het iemand interessante ding gesê, hy het gepraat van, hoe gaan jou plek in die hemel lyk? Toe sê hulle, wel, hy word net gebou elke dag met die implemente en met die instrumente en met die materiaal wat jy elke dag opstuur soontoe. Is dit nie mooi nie? So ek weet van mense wat wonderlike paleise daar gaan hê en ek kan nie wag om die dag daar te wees en my geliefdes daar weet ek kan ontmoet by 'n plek waar Jesus is, waar daar vreugde is, waar daar liefde sal wees nie. Dink net 'n bietjie mooi om in God se teenwoordigheid te wees met sy liefde wat net so gaan gloei. Iemand het gesê, hoe gaan dit voel as jy hoendervleis het 24 ure 'n dag, net van liefde? Nou ja, dis wat ek vandag vir jou wil vertel. Kom ons maak 'n punt daarvan. Kom ons fokus ver verby die pyn en die sorge en die goeters wat ons elke dag so vashou. O, jete man, twee mense kan jou net so uithaal. Een persoon kan jou uithaal en jy sit hier bedruk en jy vergeet dit wat God besig is om vir jou voor te berei. Kan ek vanmôre vir jou bid? Ek voel ek gaan vir jou bid. Jy sit miskien ook met 'n probleem, jy sit miskien ook met 'n krisis, jy sit miskien ook met 'n situasie, ek weet nie, maar die Here weet. Hy weet alles en hy sê ons moet bid. Miskien is jy siek. Jy weet, ek hoor hierdie nuwe COVID wat hulle nou sê kom nou weer soos 'n storm, maar weet jy wat? Ek weet een ding. My God is die Alfa en die Omega. Hy is die begin en die einde. En die Bybel sê almal wat die naam van die Here aanroep, nou ons gaan vanmôre die naam van die Here aanroep. As jy vanmôre siek is, ek gaan vir jou bid. En as jy glo, vat hierdie gebed. Sê net dankie Here, ek vat dit. Ek glo dit. En so sal dit wees. So ook vir jou deurbraak. Bid vanmôre vir jou deurbraak.
Bid vanmôre vir krag. Ek kom agter, jy's vermoeid en belas. Jy het die wêreld se moeilikheid op jou skouers. Jy's man, ding is nie okay nie. Hey, ons gaan Kersfees toe. Ons gaan die Here loof en prys hierdie Kersfees. Ons gaan hom dankie sê, want hy is goed vir ons gewees. Hy het sy lewe gegee sodat ons kan lewe. Nou kom ons bid vanmôre saam. Jy reg daarvoor, bid vir jou Here. Baie dankie vir 'n nuwe dag. Dankie vir vreugde, dankie vir blydskap. Here, dankie vir hierdie woord. Here, ons wil ons hande sterk maak, ons wil ons knieë oprig. Here, ons wil die beste vir laaste hou. Here, ons wil hard werk. Ons wil Here die koninkryk wil ons bou tot U eer. Dankie Here dat ons positief vandag kan kyk, want U woord is positief. U woord het die laaste sê. U sal die laaste sê. Al sê die wêreld wat, U het die laaste sê. En Here, ons sal hierdie stryd sal ons aanvat tot aan die einde toe. Ons sal mekaar motiveer, ons sal mekaar help. Here, ek bid vir iemand wat verslae is van gees, iemand wat moeg is, iemand wat belas is, iemand wat siek is, iemand, Here, wat finansiële druk het. Here, ek bid vir deurbrake. Bid vir deurbrake. Iemand wat vandag deur depressie gaan. In die naam van Jesus, Here, bid ons dat daai donker put, Here, dat die nuwe lig daarin sal inskyn, Here. Dankie daarvoor, Here, dat ons vir mekaar kan bid. Ek seën elke persoon vandag, Here, in die kosbare naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons redder. En ek vra dit vandag in Jesus se naam. Amen en amen. Nou ja, ek hoop jy is reg vir die week. Man, kyk net buite hoe reën dit. En kyk 'n bietjie hoe mooi lyk jou plante. My plante in my tuin lyk soos nog nooit. Ek kan nie naaste by met my tuinslang bygekom het wat die Here se tuinslang bygekom het nie. Nou ja, God is goed. God is getrou. En jy moet altyd onthou dat die Here jou baie lief het en dat jou beste nog voorlê. Dankie vir almal vir julle wat vir my terugvoering gee op WhatsApp of op Facebook. Dankie vir julle wat ons finansieel bless. Ons waardeer julle uit ons harte uit. Totsiens. Tot 'n volgende keer.